Goeiemorgen. Ek is opgewonde oor hierdie dag, opgewonde om te lewe en soveel mooi om my raak te sien. Mooi wat soms versteek lê in die dinge wat ons aan gewoond geraak het. Die dinge wat ons bederfde oë nie meer noodwendig raak sien. Die natuur skoon. Die grootsheid van God se skepping. Die algemene, eenvoudige, wonderlike goed wat ons om ons beleef, wat ander nie noodwendig het nie. Soos 'n dak oor jou kop, of kos op jou tafel, of vrede om jou, terwyl ander vrees en angs van oorlog ervaar. En dan is daar die mooi van kosbare mense wat elke dag om jou lewe, met wie jy jou lewe deel, vriende, familie, verhoudings, wat ons lewe so mooi maak. Dit alles word die tuin waardeur ek en jy elke dag mag loop. Die tweede gedeelte van Psalm 103 vers 3 tot 8 is so kragtig. Kom ons lees dit. Hy wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartigheid, wat jou siel versadig met die goeie, jou jeug weer laat niet word soos die van 'n arend. Die Here doen geregtigheid en reg aan almal wat verdruk word. Hy het aan Moses sy weer bekend gemaak, aan die kinders van Israel sy dade. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goede tierenheid. Hier lê twee kosbare voorwaardes vir herstel en geluk in jou en in my lewe. Nie net wanneer jy chaos beleef nadat jou lewe ontspoor het nie, maar ook in jou en my alledaagse lewe om jou hart en jou lewe elke dag in stand te hou. Die Here praat in hierdie verse in die tweede gedeelte van Psalm 2, oor twee bestanddele wat jy nodig het om hierdie tuin waarin jy leef, elke dag, mooi te maak en mooi te hou. Die eerste bestanddeel is die skoonmaak van jou hart en jou lewe. En dan die tweede ene, genesing van jou land. Kom ons praat gou oor die skoonmaak van ons hart. Soos wat ons harte daagliks ondersoek, in verontmoediging en in gehoorsaamheid buig voor die woord van God, word ons ongeregtighede en sondes vergewe. En trek ons al die bossies en onkruid en indringerstruike en bome in ons lewe uit. En maak dus die tuin van ons hart skoon. Spreuke 4 vers 23 sê, bewaar die hart bo alle dinge, want daaruit vloei die oorspronge van die lewe. Belangrik om te weet, vir jou en vir my, dat dit ook die ruimte is, jou hart, dat dit ook die ruimte is waar God woon. In Romeine 12 sê Paulus, dat ons ons liggame sal gee aan God as 'n heilige en welgevallige offer. En dan gaan hy verder deur ons liggame 'n tempel van God te noem. Soos ons harte skoon maak, is ons stadig maar seker besig om die lelik te verhuil vir die mooi, wat God begeer vir jou en vir my. So trek ons elke dag die ou mens uit en trek ons die nuwe mens aan. Die nuwe mens wat jy met die hulp van die Heilige Gees kan skep. Die jy wat God oordroom en wil tot stand bring as jy hom net 'n kans wil gee en hom wil toelaat. Die tweede bestanddeel van ons resep vandag is die genesing van jou wêreld om jou. Deur hom wat jou krankhede kan genees. Soos wat ons elke dag meer en meer soos Jesus word, deur heiligmaking. En stadig maar seker mooi word hier van binne. Vir almal om jou, begin daar herstel kom
in verhoudings met allemaal om je. Met je gezin, met je kinders, met die mensen om je. Wat op sy beurt weer guns en sien vir jou oopsluit, nieuwe deure vir jou oopmaak in jou bezigheid, omdat jou gesindheid en hart verander. Dit is hierdie proces, wat nie net stress en chaos uit jou leven verwyder nie, maar ook jou gezondheid en jou lichaam kan begin genees. Daarom vind daar dis genezing plaas op alle vlakke van jou leven. Voor ek afsluit met een lied, net een bevestiging van wat ek vandag sê uit de ander gedeelte van die skrif, 2 Kronieke 7 vers 14, wat precies diezelfde sê as Psalm 103 vandag. As my volk, vers 14, 2 Kronieke 7 vers 14, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, wil verootmoedig en bid, en my aangesig soek, en al bekeer van hulle ou verkeerde wee, dan sal ek uit die hemel hoor, en hulle sonde vergewe, en hulle land genees. Die onus rus nou vandag op jou. Is jou lewe stikkend en vol chaos vandag? Vat hierdie twee bestanddele, en gaan sit die daad by die woord, gaan begin om jou leven en jou wereld te verander. Jezus sal deur sy Heilige Gees jou bystaan en jou help om jou leven en jou wereld vir altyd te verander. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hou verootmoedig en bid, en my aangesig soek, en al bekeer van al verkeerde wee, dan sal ek uit die hemel kom, en ons son is vergewe, en al land genees. As my volk ootmoedig bid, en al bekeer. Ja, as my volk, oor wie my naam, bekeer van al verkeerde wee, dan sal ek uit die hemel kom, en ons sondes vergewe, en al land genees. As my volk ootmoedig bid, en al ootmoedig bid en hul bekeer. Mag die Here jou seën vandag.